Van jaar af het ons die Groeinetwerk hier by Vrelst Gemeente. Die Groeinetwerk is 'n organisasie wat fokus op die hulpbronne van ma's, kinders en gesinne. Hierdie is alles plaaslike uitreike vanuit die gemeente. Al hierdie uitreike val onder een sambreel. Die eerste een is MAPS. MAPS is 'n plek waar ma's kan connect rondom die dinge wat net 'n ma verstaan. In hierdie groep sal jy groei as 'n ma en vrou. MAPS groepies het klaar begin en jy kan enige tyd inskakel by so 'n groep. Tweedens is Embrace. Embrace is swanger of nuwe omgee ma's uit verskillende gemeenskappe soos Kalicha wat mekaar ondersteun. Volgende is Nalibali. Lees kultiveer empatie, innovasie, kreatiewe en kritiese denke in kinders. Daarom skep ons geleentheid vir volwassenes en jong mense om te lees vir kinders. Laastens is pleegsorg. Daar is verskillende maniere om kinders in pleegsorg te ondersteun. Ons kan ook rondom aanneming en safe houses raad en bystand verleen. Ander dienste en hulpbronne, familie- en kinderberading, Oriblocks, Baby Gym en betroubare verwysings. Like gerus ons Facebookblad The Growth Network of gaan na Vrele se webtuiste. Vir meer inligting oor die Groeinetwerk en dit wat ons doen, kom gerus na die diens en kom kuier vir ons by die Infotoonbank.